Hi mense, julle sal nie glo wat gebeur met my nie. I'm embarrassing. Ek het gehoor Dennis. Hy was mos 'n addict. Doe waar ek mos nou, hy was in die rehab. Maar my phone het afgeslat toe wat ek my kind se phone. And anyway, ek message toe vir Dennis en ek sê vir hom, hi, ek hoor jy was in die rehab en jy as jy meer vertel nie. And jy het geophou gesteel and you return for your life around and amal die goed sê ek en ek sê nog jy skuld nog van my al R50 en jy moet vir jou wat te skaam but I'm proud for you anyway and hy stie terug en hy sê who's this ek sê as me mou Dennis what do you mean jyne ek sê nog your profile picture is beautiful nog ala was, hy was nooit so nie, en kreeg me die reply, I say it's not Dennis, it's the niece, the pastor's wife, ek het so maar die phone afgesit, doe kan sy nie sien as ek, ek hoop sy kan nie gesien dat die, embarrassing is van die kindse spelling man, out of this world,